10 van ons streek se fraaiste meisietjies het gister deelgeneem aan Volksblad se Mejuffrou Roosknoppie. Hulle het hulle beste voetjie voorgesit. Dit was egter nie net hulle wat vermaak verskaf het nie, maar ook pa en ma se aksies in die gehoor. Terwyl die beoordelaars gaan kopkrap het oor die wenner, het die kleintjies kans gekry om 'n bietjie te sing. Klein Megan Fourie was egter glad nie opgetrek met die singery nie en het eerder verkies om haar eie ding te doen. Pa Toby het haar eenkant toe geroep, 'n paar keer aangespreek en later het sy eerder maar net gaan sit en die spulletjie van ver af bekyk. En toe het dit tyd geword om die wenners aan te wys. Klein Marizel Wagenaar van Parys is aangewys as die tweede prinses. Die eerste prinses was Tineke Janse van Rensburg van Bloemfontein. En Volksblad se Klein Roosknoppie is die 4-jarige Luandi Erasmus van Bloemfontein. Die drietjies was baie aan hul skik met hulle pryse. Dis immers nie enige 3- of 4-jarige wat spog met haar eie selfoon nie.